Shalom, goeiemôre geseëndes op hierdie pragtige Maandagoggend en welkom by Frik se Bakkie Boodskap. Ek dink vanoggend aan twee verskillende mense. Die omstandighede en die situasie is presies dieselfde, maar elkeen beleef dit anders. Die een kla en die ander een sê dankie. Die omstandighede is dieselfde, maar die hart verander alles. Hoor gou wat sê die woord in 1 Tessalonisense hoofstuk 5 vers 18. Die woord kom en hy sê: "Wees in alles dankbaar." Dis nie dat die omstandighede verander het nie, maar my hart wat verander. My dankbare hart, dit verander die omstandighede. Mense, op hierdie pragtige Maandagoggend is die omstandighede nie altyd soos wat jy dit wil hê nie. Die situasie is nie wat jy beplan het nie. En dankbaarheid vanoggend en hierdie week wat vir ons voorlê. Mense, dankbaarheid is nie 'n gevoel nie. Dis nie 'n emosie nie. Dis 'n keuse. Jy kies. Jy moet vanmôre die keuse maak of ek wil my skouers terugtrek en die lewe in die oë kyk, of ek wil gaan sak in as, ek wil in 'n hoekie gaan sit en almal moet my uitlos. Keuse lê by jou. Ek wil weer vanoggend vir jou sê, jou omstandighede, jou situasie waarin jy is, gaan dalk nie verander nie. Maar as jy verander met 'n dankbare hart en jou hart verander, verander alles rondom jou. Jy kies elke dag. Gaan ek fokus op dit wat verkeerd is in my lewe of dit wat ek nog nie het nie, of gaan ek dankie sê vir dit wat ek het? Het is my belangrik om hierdie kort boodskap vandag met jou te deel. As jy net daaraan dink vanoggend. As jy asem het in jou longe, jou liggaam beweeg, jou bewegende gedeeltes, alles werk. Wil jy nie net daar waar jy sê dankie nie? 'n Dankbare hart het geen ruimte vir depressie of negativiteit wat kan inkom nie. 'n Dankbare hart. Dit is my gebed vanoggend vir jou. 'n Dankbare hart dra lig in 'n donker wêreld. Dink so 'n bietjie daaraan wat jy vandag wil bereik. Wat wil jy vandag gaan uitleef in hierdie wêreld wat op hierdie stadium verdrink in duisternis en ongeregtigheid? Ek en jy. Kom ons maak vandag 'n keuse. Ek wil dankbaarheid wees. Mense, dankbaarheid verander nie altyd die omstandighede nie. Regtig nie. Maar wanneer jy vandag besluit ek wil my hart verander, dan benader jy omstandighede met wysheid, met insig, met raad, met krag en met sterkte. En wanneer jy jou omstandighede wat nie in jou guns is nie, verander met 'n dankbare hart, met 'n veranderde hart, dan weet jy hoe om goed te hanteer en dan wandel jy in jou erfenis. Dis vanoggend my kort boodskap aan jou en ek hoop en vertrou dat hierdie boodskap bemoedig jou vandag, dat jou hart verander sal word in steede van kla na 'n hart van dankbaarheid. En dis my gebed. Baie vrede, baie sterkte vir jou vandag en hierdie week natuurlik. My naam is Frik Weideman en dit was lekker om met jou te gesels. Tot 'n volgende keer. Shalom.